Laveld Agrochem inspireer jou vir die dag. Laveld Agrochem, saam boer ons vooruit. Goeiemôre. In Psalm 12 vers 7 staan die volgende. Die woorde van die Here is rein woorde, silver wat gelouter is in 'n smeltkroes in die aarde, gesuiwer 7 maal. Ek het altyd gedink dat die woorde van die Here word 7 maal gesuiwer. Maar toe lees ek hierdie vers en daar staan die woorde van die Here is rein woorde. Dit is hoe die vers begin. En skielik besef ek, maar wag 'n bietjie, God se woorde en God se waarheid is rein. Punt. Dit hoef nie nog gesuiwer te word nie. Nou wat staan nou eintlik hier? Wat is die kans dat die interpretasie wat ons aan God se woord en sy waarheid gee uit ons vlees dalk wat hierdie waarheid so 'n bietjie vertroebel. Wat is die kans dat die smeltkroes in die aarde, die Engels noem dit 'n crucible of clay. Wat is die kans dat hy sê dit is ek? En dan verder, wat is die kans dat God omstandighede stuur wat hierdie interpretasie wat ek uit my vlees uit heg aan sy woorde of aan sy waarheid, wat dit sal wegbrand soos in 'n smeltkroes? En wat is die kans dat 7 maal beteken totdat dit volmaak is? Want dit is wat 7 beteken. So wat is die kans dat God kom en hy sê, kyk my woord en my waarheid is suiwer. Ek bring omstandighede oor jou pad wat die onsuiwerheid van jou vleeslike interpretasie wegbrand. Totdat my woord en my waarheid silwer skoon voor jou staan. Mag dit jou vandag so seën. God se waarheid en sy woord is suiwer. Amen.